Op die sewende dag. 'n Storie van Adele Reinders deur Lapa as groter druk hardeband boek uitgegee. Ek wil net sê, moenie bekommerd wees oor die buffelbil van Inyatikulu nie. Ons werk aan hom, hy kom binnekort. Maar oor op die sewende dag. Lisa de Tooy trek na 'n kleiner dorpie suid van die Kreerwiltuin. Sy neem foto's en maak sketse van alles wat inheems is en dan gebruik sy dit op haar handgemaakte verpakkingsmateriaal om dit te versier. Sy verkoop dit alles uit 'n klein kunswinkeltjie wat sy aan haar huis begin het. Dit is juis op 'n missie om die Boesmankuns daar in die omgewing te gaan afneem, dat sy op 7 Desember ooggetuie is van sabotasie waarin die prokureur Reinout de Leeuw se jong vroutjie sterf en hy self ernstig seer gekry het. Van daardie dag af maak die moordenaar seker dat sy en Reinout nooit weer op die sewende dag van enige maand veilig kan voel nie. Hy verpes hulle. Reinout sweer dat hy glad nie geskikte lewensmaat is nie, al hou hy meer as genoeg van Lisa. Maar hy is beslis nie 'n standaard held waaroor vrouens behoort te swymel nie. Al is hy vreeslik aantreklik en taamlik witty, is hy 'n bietjie van 'n stoutgat en hy mors met vroumense. Maar dit is toe juis vir hom wat Lisa plakkies en al val. Jy kan die skakel nou volg na die vol audioboek hier op die skerm. Anders kan jy aansluit by ons audioboekgroep en dan ontvang jy skakels van volledige audioboeke op jou WhatsApp foon en jy luister op jou selfoon of laptop. Die WhatsApp nommer is 0665 865787. Ek gaan dit herhaal, 0665 865787. Jy sluit aan en ons stuur vir jou die skakels na volboeke. En hier is op die sewende dag nou. Dankie.